Nou ja, my liewe boeties en sissies, goeiemôre. Lekker om saam met julle te wees. Ek noem julle spesifiek volgend boeties en sissies, want dit is wat ons is, nê? Een massive familie van God en ons is elkeen sy kinders. Dit is vir my baie lekker om te dink dat ek so baie boeties en sissies het en ek hoop is vir jou net so lekker. En vriende, ons is volgend op 'n baie spesiale en baie spesifieke manier saam. En dit is in 'n gesinsdiens. Nou ek weet ons almal se gesinne lyk nie dieselfde nie en ek weet sommige van ons gesinne lyk eintlik 'n bietjie weird. Maar vanoggend is gesinsdiens wat beteken die kinders wat gewoonlik hier langs aan sou wees in die saal is saam met hulle ouers hier vanoggend. En dit is ons baie baie lekker om almal hier by mekaar te hê. Ons sien uit na 'n kleurvolle, lekker gesinsdiens. En ek wil graag omdat ons vanoggend as gesinne saam is, vir Arlien die geleentheid gee om ons saam wees vir ons te begin. Goeiemôre geloofsfamilie. Dat is een paar hallo's. Baie, baie welkom bij vanochtend se eredienst. Het is fantastisch lekker om deel van die eredienst vanochtend te mag wees. Ek is gewoonlik saam met die kinders hier langsaan. En dit raak partykeer eensaam, want deel van familie wees is dit wat ons moduleer aan ons kinders. En dit is iets wat ons in die jeugbediening vreselik passievol oor is. Is om juist vir ons kinders te wys hoe lyk hierdie voetspore saam met Jesus en saam as gesin om vir God te dien. En dit is wat vir ons vanoggend geleentheid het, is om saam vir hulle te wys, hierdie is wat ons doen op 'n Sondag in ons erediens. En ons sal dalk nog op een keer almal nooi na ons kant toe, sodat julle kan kom sien hoe doen ons dit. So vanoggend gaan ons die erediens aanpak, ons gaan saam worship, ons gaan saam om die etenstafel sit en saam dink oor wat Jesus vir ons kom doen het. Ons gaan saam bid. Ons gaan saam hoor wat is die woord wat vanoggend gedeel word en hoe kan ons dit saam by die huis weer verder gaan uitleef. So vanoggend as geloofsfamilie, maar ook as kleiner families, is dit 'n groot hoogtepunt. Ons gaan nou die erediens afskoop en ek gaan vir julle vra om sommer die hand te vat van die gesin waarin jy is. As jy 'n enkel lopende gesin is, kan jy so nader skuif en net so skouers skuur met die mense langs jou, want ons is mos familie ook. As jy gemaklik genoeg is, vat sommer mekaar se hande, want dis wat ons doen. Kom ons sluit die oë. Liewe Here, saam as geloofsfamilie en saam as enkel families, kom in ons staan voor die troon. Here, ons wil graag by die voete sit en luister na wat U vir ons wil sê. Here, maar meer is dit, ons wil U brandend in ons harte voel. Here, ons weet wanneer ons na U kyk vir wanneer ons probleme het of wanneer ons situasies het wat ons nie weet hoe om te hanteer nie. Is U die een wat die antwoord gee? Is U die een wat ons nader trek en ons troos en ons styf vashou? Here, vanoggend is ons gebed vir hierdie erediens dat U werklik hier teenwoordig is. Dat U met ons praat op so 'n manier dat ons harte hoor. Here, dat ons werklik oorgaan en doen wat U van ons vra. Here, U is die antwoorde en U gaan ons nooit laat gaan nie. Elke tree op ons lewenspad het U klaar beplan. En ons vertrou U dat U vanoggend gebruik as nog 'n mylpaal op daai pad. Amen. Ons gaan begin met ons lofprysing deur 'n lied te doen wat saam met die kinders gedoen word. So, ek gaan vir julle vra om julle kinders se voorbeelde volg. Ek gaan hier voor staan en my naam plank. Daar is nie baie spasie nie, so waar julle staan, draai net rond en lig die hande en al die goeie wat ek wys. En die liedjie se naam is The Call, want dit gaan juist daaroor gaan dat ons God se roeping hoor en dat ons dit dan uitleef. So kom ons gaan in lof en in aanbidding in met hierdie lied. Territory, let your hand be with me.
Oh,
Oh,
kom eens zitten.